Die grootste deel van die hoofstuk oor exponente handel oor werk wat jy reeds in graad 8 behandel het. Wanneer ons een veranderlike soos hierdie het, verwys ons na die groot A onder as die grondtal, die kleiner m bo noem ons die exponent, en die hele ding word die mag genoem. En ons lees dit dan ook as A tot die mag m. Jy behoort die volgende definities te ken. Wat beteken A tot die mag n? Dit beteken ons gaan skryf A mal A mal A en daar gaan n faktore van hierdie A wees. Bijvoorbeeld A tot die mag 3 beteken A mal A mal A. Daar is dus 3 A's wat ons vermenigvuldig. Wanneer een grondtal tot die mag 0 verhef word, is die antwoord altijd 1. Of dit dan nou 5 tot die mag 0 is, wat gelijk is aan 1, en of dit hakkies met de uitdrukking binnenin is. As die hakkies tot die mag 0 verhef is, is die antwoord ook 1. Die volgende wette behoort ook nie vir jou nie te wees nie. As ons grondtalle vermenigvuldig en die grondtalle is diezelfde, dan bepaal die exponentwet dat ons die grondtal A in hierdie geval moet neerskryf en dan die exponente m en n by mekaar moet tel. Dit geef ons A tot die mag m plus n. Hier is een paar voorbeelde. Ons gaan sommer die eerste voorbeeld gebruik om vir jou te wys hoekom sê die wet, jy moet die exponente by mekaar tel. X tot die mag 3 beteken x mal x mal x, terwyl x kwadraat beteken x mal x. As ons nou x tot die mag 3 en x kwadraat met mekaar vermenigvuldig, beteken dit ons het 5 faktore van x wat ons vermenigvuldig. Kortweg, x tot die mag 3 plus 2 en dit gee ook vir ons x tot die mag 5. Indien jou exponente so is dat een van hulle negatief is, dan is die wet nog steeds diezelfde. Jy skryf die grondtal neer en jy plus die 7 en die negatief 4. En as ek 7 en negatief 4 plus, dan gee dit natuurlijk vir my 'n 3, so die antwoord is x tot die mag 3. As jou grondtal een getal soos hier die 2 is, dan beteken 2 tot die mag 4, 2 mal 2 mal 2 mal 2, 2 kwadraat beteken 2 mal 2, so ons het altesaam 6 faktore van 2 wat ons vermenigvuldig. As ons die exponente plus, kry ons ook 2 tot die mag 4 plus 2, dit is 2 tot die mag 6. Jy kan dan 2 tot die mag 6 se waarde gaan uitwerk, deur 2 met homself te vermenigvuldig en 6 van die faktore neer te skryf, en dit gee vir jou 64. 'N ander manier om dit te doen, is om van die begin af 2 tot die mag 4 se waarde te gaan kry wat 16 is, 2 tot die mag 2 se waarde te kry wat 4 is, en dan gebruik jy vir gewone vermenigvuldiging van 16 maal 4 om vir jou 64 te gee. By die eerste 2 tot die mag 4 maal 2 kwadraat het ons dus die exponent wet gebruik, by die tweede een het ons gewone vermenigvuldiging gedoen. Let wel, ons sê nooit 4 tot die mag 6 nie, want wat jy dan gedoen het, is jy het gewone vermenigvuldiging van die grondtalle gedoen en toe nog die exponente gaan plus ook. Jy kombineer nie die twee metodes nie. Of jy gebruik die exponentwet, of jy doen gewone vermenigvuldiging, nie albei nie. In die geval van deling, waar die grondtalle dieselfde is, skryf ons ook weer die grondtal A neer, en in hierdie geval minus ons die exponente van mekaar. Die eerste voorbeeld gaan ons weer wys hoekom dit nodig is dat die exponente afgetrek word. X tot die mag 3 gedeel deur x tot die mag 2 beteken ons het 3x'e bo die lyn, 2x'e onder die lyn. En dan kan ons uitkanselleer. Die groen dui vir jou aan watter x'e kanselleer bo en onderuit, dan die oranje x'e kanselleer uit en daar bly een swart x bo oor. Wat natuurlik x tot die mag 1 is, ons hoef nie daar die 1 te wys nie, ons kan dit bloot as x skryf. Indien ons die exponent wet gebruik, waar ons die exponente van mekaar aftrek, kry ons die grondtal is x, minus die exponente 3 minus 2, en dan kry ons precies diezelfde antwoord. Uit tot die mag 4 gedeel deur uit tot die mag 4 geef ons 4 uis bo, 4 uis onder, wat allemaal mekaar uitkanselleer en daar bly 1 oor. Iets gedeel deur homself is 1. As ons die exponent wet gebruik,
En ons trek die exponente van elkaar af, dan krijg ons uit tot die mag 4 minus 4 geef ons uit tot die mag 0. Maar dit moet ook een 1 wees, want ons moet diezelfde antwoord krijgen. En dit verklaar hoekom ons die definitie het wat sê enige iets tot die mag 0 is gelijk aan 1. As die grondtalle getalle is, moet jy weer daar diezelfde grondtal 2 neerskryf. Die exponente van elkaar aftrek, 5 minus 3 geef jou 2. En 2 tot die mag 2 se waarde word dan uitgewerkt, dus 2 maal 2 wat voor ons 4 gee. Wanneer ons hakkies het met een grondtal wat tot een mag verhef word binnenin, met nog een exponent buiten, betekent dit ons met die grondtal neerskryf en dan word die exponente met mekaar vermenigvuldig. En dit gee dan voor ons a tot die mag m maal n. Die voorbeeld hier verduidelik hoekom ons vermenigvuldig. As die hakkies tot die mag 4 verhef word, dan betekent dit dat die faktore binnen die hakkie 4 van hulle met mekaar vermenigvuldig moet word. So dit geef ons p tot die mag 3, maal p tot die mag 3, maal p tot die mag 3, maal p tot die mag 3. Gebruik ons die exponent wat sê as die grondtalle diezelfde is en daar word gemaal, moet die exponente geplus word. Dan kry ons p tot die mag 12. Of dan as ons nou die mag tot de mag exponent weet gebruik en ons sê ons vermenigvuldig die exponente, dan kry ons ook p tot die mag 3 maal 4 is p tot die mag 12. Indien daar meer as een faktor binnen die hakkies is, dan moet elkeen van hulle tot die mag buiten verhef word. So ons gaan kry a tot die mag 1 maal m is a tot die mag m, b tot die mag 1 maal m geef ons b tot die mag m. En die voorbeeld wijst dit dan ook, x tot die mag 2 maal 4 is 8, y tot die mag 1 maal 4 is 4. Bij deling binnen die hakies, met de exponent buiten, moet ook die teller zowel als die noemer totdat die mag 2 buiten verhef word. So ons gaan kry a tot die mag 2 maal 2 is a tot die mag 4, b tot die mag 3 maal 2 geef ons b tot die mag 6. Hier is dan nou een nieuwe definitie wat jij moet ken. Indien een grondtal sy exponent negatief is, kan ons daar die exponent positief maak, door die grondtal met sy exponent af te skuif ondertoe en dit dan te skryf as 1 oor a tot die mag 1. Hier is een voorbeeld, x tot die mag min 3 word dus 1 oor x tot die mag 3. Want, as ons x tot die mag 2 gedeeld door x tot die mag 5 het, en ons kanselleer uit, so ons 2x'e bo die lijn en ons 5x'e onder die lijn word gekanselleer, dan kry ons dat daar 3x'e onder die lijn oorblij, wat vir ons 1 oor x tot die mag 3 gee. Of, as ons ons exponent weet gebruik wat sê as ons deel en die grondtalle is diezelfde minus ons exponente, dan kry ons x tot die mag 2 min 5 geef ons x tot die mag min 3. Maar is diezelfde som. So ons twee antwoorden moet diezelfde beteken. En dit is dan, als de exponent negatief is, kan hy op een andere manier geskryf word, en dit is als 1 oor x tot die mag 3. Indien die grondtal reeds onder een 1 verskyn, so ons het 1 oor a tot die mag min n, dan kan daar die exponent ook positief gemaakt word. En dan skuif hy nou weer grondtal met die exponent op boontoe, en dit word a tot die mag n. So indien jy gegee word iets soos 1 oor a tot die mag min 8, beteken dit diezelfde as a tot die mag plus 8. Exponentwette mag slechts gebruik word as die grondtalle diezelfde is en as die grondtalle gemaal of gedeel word. Kom ons kyk na voorbeelde waar exponentwette nie gebruik mag word nie. 4 tot die mag 2 maal 2 tot die mag 3, die grondtalle is nie diezelfde nie en dan mag jy nie jou wette gebruik nie. Indien jy die waarde hiervan sou wou uitwerk, moet jy kyk wat is 4 tot die mag 2 se waarde, jy moet kyk wat is 2 tot die mag 3 se waarde en dan doen jy gewone vermenigvuldiging. By 2 tot die mag 3 plus 2 tot die mag 2 is jou grondtalle diezelfde, maar hulle word nie gemaal of gedeel nie, hulle word geplus, dan kan jy ook nie jou exponentwette gebruik nie. So jy gaan weer die waardes van elke term kry, wat dan 2 tot die mag 3 is 8, 2 tot die mag 2 is 4, 8 plus 4 gaan vir jou 12 gee.
Die expres I in die hakkie word door die mag N verhef en al het ons nou een exponent buiten die hakkie, mag die exponente binnen nie met die exponent buiten vermenigvuldig word nie, want die x in die I in die hakkie word geplus en nie gemaal of gedeel nie, en dus kan ons nie die exponentwet gebruik nie. Kom ons sluit hierdie les af met een moeiliker voorbeeld. In hierdie voorbeeld is daar hakkies wat ons moet verwijder met die mag tot de mag exponentwet. Daar is grondtalle wat vermenigvuldig moet word, daar is grondtalle wat gedeel moet word en daarvoor gaan ons ook ons exponentwette gebruik. Kyk ons naar die volgende stap, dan sien ons die groen minus 3 wys vir ons dat die minus 3 aan die begin van die som nie verander het nie. En dis omdat daar die minus 3 nie binnen in die hakkie is nie en dis nie tot die mag min 3 verhef moet word nie. As ons die eerste stel hakkies wegvat, dan kry ons die rooi grondtalle. Deur te sê a tot die mag min 2 mal min 3 geef ons a tot die mag 6. B tot die mag 2 mal min 3 is b tot die mag min 6. Die tweede stel hakkies bo die lijn gaan vir ons gee a tot die mag 1 mal min 5 is a tot die mag min 5. B tot die mag 1 mal min 5 is b tot die mag min 5. Onder die lijnse hakkie gaan vir ons die pers grondtalle gee. Daar is minus 3 wel binnen in die hakkie en moet het ook tot die mag 2 verhef word. Wanneer minus 3 met homself gemaal word, kry ons plus 9. En die b word dan tot die mag minus 5 maal 2 is b tot die mag min 10. Kom ons maak allemaal eerst weer gauw zwart, want nou moet ons kijken wat kan ons verder vereenvoudig. Ons kan bo die lijn die grondtalle wat diezelfde is met mekaar maal. So ons gaan die a tot die mag 6 en die a tot die mag min 5 met mekaar maal. En ons gaan die b tot die mag min 6 en die b tot die mag min 5 met mekaar maal. Dit gee dan vir ons hierdie antwoord. Eerst bly die minus 3 en die 9 dieselfde, hulle verander nog nie. Ons skryf ons grondtal a neer en as ons die exponente plus kry ons 6 plus minus 5, dit gee vir ons 'n 1. Die grondtalle b gee vir ons in ons antwoord die grondtal b en die exponente minus 6 plus minus 5 geef vir ons b tot die mag minus 11. In die volgende stap gaan ons nou b tot die mag min 11 sy exponent positief maak deur om af te skuif onder toe, sodat daar die exponent positief kan word. En dan gaan ons verder vereenvoudig. Ons gaan die getalle met mekaar deel en dan gaan ons die grondtalle b onder die lijn wat dieselfde is, gaan ons met mekaar vermenigvuldig. Die getalle, een minus gedeeld deur een plus, geef ons een minus. 9 kan nie in 3 deel nie, maar ons kan bo en onder, kan ons deur 3 deel, en dit gee dan vir ons 1 op 3. Die a bo die lijn bly dieselfde. Onder die lijn skryf ons ons grondtal b neer. Omdat hulle onder die lijn gemaal word, die 2 b's, plus ons hulle exponente. Minus 10 plus 11 gee dan vir ons b tot die mag 1, of ons skryf net. En dit is dan ons finale antwoord.